Goeiedag aan almal en dankie dat jy ingeskakel het op nog 'n week van Swift Bid Bulletin. Daar's 'n hele klompie veilings wat op ons wag, so laat ons begin. Ons begin sommer met die Summit Wildlife Timed Game Auction. Hierdie veiling gaan op 3 dae plaasvind, die 26ste, 27ste as ook die 29ste. Die 26ste om 9uur, die 27ste om 11uur en die 29ste om 6uur. Hierdie veiling gaan plaasvind in Graaff-Reinet deur Summit Wildlife en op aanbod gaan wees wild. Julle kan gaan nou registreer vir die veiling of view auction om bietjie meer te sien rakend hierdie veiling. Dan het ons die LVA Weekly Scale veiling. Hierdie veiling gaan op die 23ste September om 10:15 plaasvind in Botswana. Julle kan bietjie net gaan loer na wat daar op aanbod gaan wees. Dan het ons die Henkor Bonsmara produksieveiling wat deur Vleis Sentraal Bloemfontein gehou gaan word op die 24ste September in De Wetsdorp om 11:00. Hier op aanbod gaan wees 25 bulle, 80 vroulike diere, as ook gratis aflewering in 'n 300 km radius vir alle bulle. Julle kan gaan nou registreer vir die veiling of na View Auction toe gaan om bietjie meer lotnommers as ook lotfoto's te sien. Dan het ons die Swaar Hoek Bonsmara Poenkop Merino veiling. Hierdie veiling gaan deur Vleis Sentraal PE gehou word op die 24ste September om 11:00 in Cradock. Hier op aanbod gaan wees 100 vroulike diere, 27 bulle en 29 poenskop merino ramme. Dan het ons die Kokskomp Dorper en Boergoat sale wat deur Hobson & Co gehou gaan word op die 24ste September om 11:00 in Grahamstown. Dan op die 25ste September om 11:00 het ons die New Alcala Bonsmara Groep se 39ste produksieveiling wat deur Vleis Sentraal Bosveld gehou gaan word in Warmbad, Limpopo. Hier op aanbod het ons Bonsmaras. Dan ook op die 25ste September om 11:00 het ons die Suid-Kaap se Bonsmara Klub veiling wat deur BKB self gehou gaan word in George. Hier op aanbod het ons 10 top SP bulle en 120 vroulike diere kommersieel. Dan het ons die Santa Select Sale wat deur Andrei Kok en Seun gehou gaan word op die 25 September om 11:00 in Vryburg. Hier op aanbod het ons 25 bulle, 35 vroulike diere en dan gratis vervoer na sentrale punte beskikbaar. Dan het ons die derde van die beste Simmentaler se 19de jaarlikse veiling wat deur Karoo Oes Vryburg gehou gaan word. Hierdie veiling gaan plaasvind op die 25ste September om 11:00. Hier op aanbod gaan wees 30 bulle en 40 vroulike diere. Dan op die 26ste September om 11:00 het ons die Meisel en Magaliesburg se Bonsmara Groep veiling wat deur Vleis Sentraal Ermelo gehou gaan word in Rustenburg. Hier op aanbod het ons 25 SP bulle, 45 vroulike diere as ook 80 kommersiële vroulike diere. Dan het ons die Calitzdorp Outstanding Irrigation and Field Farm on Auction wat deur Home and Hector Real Estate gehou gaan word op die 26ste September om 11:00. Dan op die 26ste September om 11:00 het ons ook die Nelsvlei Game Traders Wilds veiling wat in Limpopo gehou gaan word. Hier op aanbod is 'n hele klompie wild. Dan op die 27ste September om 11:00 in Parys het ons die Vat 5 Dormer veiling wat deur OVK Lewende Hawes gehou gaan word. Hier op aanbod gaan 35 kommersiële ramme wees, 40 SP ooie as ook 120 kommersiële ooie. Dit is dan ons veilings vir hierdie week, 'n hele klomp veilings wat weer op ons wag. So maak seker om ons op al ons sosiale media platforms te gaan volg om nie 'n veiling mis te loop nie. Mooi dag.